must stop logging and destroying our forests. We must plant millions of trees, preserve rainwater and rivers. We must stop dumping plastics and other non-degradable and toxic materials into our own rivers and seas. We must prevent overfishing and the depletion of our fish stock. Vir een of ander rede het ons hierdie totaal afbreekende neiging om dit te vernietig en in die proses, ons gaan die ouens wees wat eerste gaan. Dis wat die wêreldbevolking groei en groei, so gaan daar minder en minder kreerwildtuine en so aan kan bestaan, omdat ons daai grond nodig om kos te produseer. In die jaar 0 toe die Here gebore is, was daar net 300,000 mense op die planeet. Just 2 centuries ago, there were 1 billion people on the planet. In 200 jaar nou, wat sê nou maar 3 geslagte is ons 7 biljoen. I think there's very little question but that there will be a catastrophe if we don't make change faster than we're doing now. In die jaar 0 toe die Here gebore is, was minder daar en net minder kreerwildtuine. Ons gaan die ouens wees wat eerste There will be gaan. a catastrophe. We've just gone past the 7 billion mark. 7 biljoen. is daar 7 biljoen mense op die aarde. 7 biljoen. There will be a catastrophe. 7 biljoen mense. Catastrophe. Deur die jare het ek nou al in baie stories gewerk en dit maak nie saak wat die onderwerp was nie, maar op een of ander manier kom dit eintlik altyd maar op dieselfde ding neer. Dat ons ou mensdom besig is om hierdie aarde onder ons voete uit te roei. Omdat ons net al hoe meer word en eenvoudig ook al hoe meer wil hê. Let me start by thanking you for coming to this forum. 3 jaar terug was daar byvoorbeeld 'n konferensie oor klimaatsverandering in Genève, aangebied deur Kofi Annan se nie-regeringsorganisasie, die Global Humanitarian Forum. Nobel laureate for 1996. Sir, the floor is yours. Almal was daar. Maar van almal was dit die president van die klein landjie Timor-Leste wie se woorde die langste by my vasgesteek het. Let us pause and imagine the profound sadness, trauma, emotional distress of those who are forced to leave their ancestral lands, islands, because they are sinking, disappearing under the rising sea. They will not be the only climate change refugees. In the next 30 to 50 years, they will be joined by tens of millions from Asia to Africa. And as they move to safer and higher grounds, there will be new conflicts with others already there, all fighting for scarce land and water. I do not assign all blame to the rich and the powerful. Maybe what we experience today is an inevitable consequence of the development of human mind, of science, technology, industrialization. We could not have told the people in the 18th century that they should not build factories and power them with coal and fossil fuel. We could not tell them not to manufacture locomotives, ships, cars, tractors, and later airplanes. Life was simpler. There were fewer people just 500 years ago. Now we are 6 billion, sharing a shrinking planet with shrinking resources. So basies gaan dit oor 2 dinge hier. Daar's die mens en ons voortbestaan en alles wat ons nodig het, soos kos en water en suurstof. En dan is daar al die ander organismes wat hierdie aarde met ons moet deel. Die bome, die diere, die goggas. En almal van hulle het sekerlik net soveel bestaansreg soos ons. Thank you. So, kom ons begin deur te kyk na een van die heel basiese goed wat sonder geen lewe, insluitende die mens, op hierdie planeet moontlik sou gewees het. En dit is water. Ons weet wat gemors is ons water in die land. Trouwens, water in die reeks gaan ons kyk hoe dinge rondom suurmynwater gevorder het die afgelope jaar. Is die staat nog steeds nie heeltemal besig om oop kaarte vir ons te speel nie, en hoe ernstig is daai krisis? Maar kom ons los dit vir 'n later episode. Een van die wêreldwye kenners op water, wat ons al van tevore gebruik het, is die waterstrateeg professor Anthony Turton.
En ons het by hom gaan aanklop vir hierdie program, om by hom te hoor, hoe ver is ons van daai punt af, wanneer daar eenvoudig net te veel mense en te min water is. En wanneer ons by daai punt uitkom, wie gaan die water beheer en wie gaan omkom van die dors? South Africa has got 48 billion cubic meters of water. That's all the water in all the rivers. All in all the water. Yes. So think of the number 48. Put that in your head, 48. Billion cubes. 48 billion cubic meters, BCM, okay? The total volume of all the water in all the dams is 38. That's part of that 48 now. So 48 of 48, 38. 38 is available in terms of engineering, it's referred to as high assurance of supply. Now, by the year 2025, we need 65 billion cubic meters of water. So the question is, how do we grow the 65 for the future? That official strategy told us that by the year 2000, using data from 1998, we'd already allocated 98% of the total water at an assurance of supply. So we can say without fear of contradiction that by 2000, we had already allocated as close to 100% as we have available. What does that mean? I mean, any new baby, any new business won't have assured water. That's it. We'll have risky water. So it's about assurance of supply. Doesn't mean to say you're going to suddenly wake up tomorrow and not have water if it does come out your taps. What it means is that when you wake up tomorrow, you might not have water, but it might come a day or two later. I think the future will have two pipes coming to the household. The one pipe will be good quality drinking water at a very high price. And the other one will be grey water that is safe for use, but only on the garden, for washing your car, etc. Like it or not, we're going to be recycling our sewage. Like it or not, we're going to be recycling our acid mine drainage. Let's do that responsibly. Let's invest in technology that allows us to do that safely, because we're doing it already. So die toekoms lyk duister wat water betref. Maar selfs nou is daar duisende mense wat nog nooit behoorlike toegang tot water gehad het nie. En iemand wat dit goed verstaan is Charles Senekal, 'n boer in Zululand. Die waarskynlik die grootste suikerboer in Afrika. En hy het destyds, toe hy nog water vir sy lande wou aanlê, sommer reeds 'n plan hiermee ook gemaak. Vir meeste van ons, veral in die stede, is dit eintlik outomaties, water uit 'n kraan uit. Maar verder ons uitbeweeg, en veral in ons verre landelike gebiede, is daar baie mense wat dit nie ken nie. Mense wat sukkel om water in die hande te kry, of dalk glad nie toegang het tot skoon, vars water nie. En dit is presies waaraan die Senekals gedink het, toe hulle besluit het om 'n nuwe pyplyn van die Josini dam af na hulle suikerrietlande by Mkuzi aan te lê. Toe wonder hulle, hoekom maak ons nie die pyp net 'n bietjie groter en vat vir 'n klomp mense sommer terselfdertyd water saam nie. Ons het in 1999 na adjunkt-president Zuma se boodskap aan die nasie geluister, en daar het hy gesê die jaar 2000 gaan die jaar wees van basiese dienste aan die bevolking. En dis toe wat ons besluit, ons wil hom bel, en ons bel hom toe omtrent 4 dae in die nuwe jaar en daar antwoord hy en hy sê, hoorie, my gedagte om 'n pypleiding te lê vir Mkuzi is wonderlik. Want hy is bewus daarvan dat hier 'n watertekort in hierdie gebied is, veral in die winter, as hierdie Mkuzi rivier nie meer vloei nie. En hy het gesê, jong, ek is so opgewonde, ek wil hier met dadelik Kaap toe kom. Toe pak ek en my vrou ons klere, en terwyl ons pak, toe lei die foon weer, toe sit hy, toe sê, nee, ek kom sommer aan na julle toe. En groot verbasing het hy 2-3 dae later hier aangekom. En ons het hom gaan wys wat ons wou doen, hy was baie beïndruk. En 1, 2, 3 het hy my toestemming gegee. En ek het vir hom gesê, hoor die president, nou hoe lang tyd gee jy my? Toe sê hy, nee, dis nou een ding. Hierdie is 'n dringende werk, ek gee jou 'n jaar. En dan moet jy my aan my rede gee hoekom hy nie voltooi is nie. Toe het ons die toerusting bestel. Ons het pype uit Noorwe gekry, dit is glasvezelpype, 1,5 meter deursnee, en ons het begin lê.
En ek dink die Here wou gehad het ek moes dit doen, want dit was 'n kwessie van, as ek iemand bel, dan sê hy nie, ek kan die produk lewer. En so het dit by elke ding gegaan. As ons by die regering aansoek doen vir toestemming, almal het oor dit gepraat, en 1, 2, 3, hulle het my selfs toegelaat om meer pype op 'n vragmotor te laai. Ek kon so omtrent 300 mm wyer laai, as wat die 'n normale vragmotor gewoonlik mag laai. En dit het ons toegelaat dat ons 2 meer pype per vragmotor per vrag kon afbring van Johannesburg af. So alles het net goed gegaan. Toe sit ons die pype in, sit nuwe pompe op. My vrou druk die knoppie om die ding aan die gang te kry. En ons jaag met die kar op na die dam om te kyk hoe lyk dit as die water uitkom. En ek het foto's, toe kom die water uit, net so of dit 'n borrel was. En toe verdwyn en ek sê, o, genade, die ding het gebars. En die volgende oomblik, toe klim daai ding, daar kom dooie honde uit. Dooie, ek weet nie wat alles nie, velle en goed vlieg daar uit by die pypleiding. En ewe skielik, 5 minute later word die water kristalhelder. En dis die grootste geskenk wat ek in my hele lewe gekry het van enige iemand. Om daai water so, sonder enige moeite, te sien uitkom by daai pyplyn. Die 8 kilometer pyplyn het water voorsien vir omtrent 300.000 mense wat dit nooit gehad nie. En het intussen ontwikkel tot 'n hele skema wat ver verby die plaas trek, en daagliks is daar nog meer mense wat die wonder ontdek daarvan om water byderhand te hê. Maar Shaw het ook sy eie bekommernisse oor die toekoms. Voedselsekuriteit. Dit is 'n geweldige probleem wat vir ons wag. Ek kan net vir jou sê dat 'n kommersiële boer in Suid-Afrika op die oomblik voorsien tussen 15 en 1600 mense van kos. Een boer. Huidiglik altyd is ons besig om 1 melkboer en 2 kommersiële boere per dag te verloor in Suid-Afrika. Manne wat tou opgooi. Manne wat sê, ek kan nie meer verder aangaan nie. Die mense besef dit nog nie, maar ons gaan hier van 2020 af, gaan die wêreld in 'n krisis begin ingaan. Oor kosvoorrade. 2020 gaan 'n ernstige wake-up call wees, veral vir mense in Afrika. Kos gaan daar wees, volop, maar dit gaan teen 'n prys wees. By 2025 gaan ons ligte grade van hongersnood beginne vind in Afrika. So as al die kenners reg is, dan beteken dit dat in die afsienbare toekoms gaan kos en water te duur wees vir ons om te bekostig. Wat dan? Dis 'n goeie vraag. Maar dit is nog nie al ons probleme nie. Ek meen, wat van plek? Waar gaan ons bly? As jy al die aarde se oppervlakte bymekaar tel, dan het ons al klaar 15 mense vir elke vierkante kilometer. As jy dan die see en die pole net aftrek, dan is daar al 50 mense vir elke vierkante kilometer. Dis nou nog sonder die berge en die woestyne waar ons nie eers kan bly nie. En dit raak erger want ons raak net meer en meer. As jy geboortes en sterftes in ag neem, dan kry ons elke liewe minuut nog 160 mense by. En dit groei eksponensieel. En die aarde word nie groter. Ja, en dit word onderstreep natuurlik deur die hele debat rondom geneties gemanipuleerde materiaal. As jy byvoorbeeld praat met die ouens wat die saad maak, sal hulle gou vir jou sê dat ons het dit nodig, bloot omdat dit vir ons meer opbrengs per hektaar op ons lande gee, want ons het nie grond nie en die mense word al hoe meer. Maar in sekere sin is dit ook maar net 'n tydelike uitkoms, maar darm maak dit dat ons vandag nog wildernisgebiede het. 20 jaar terug, miskien nie eers 20 jaar terug, om 12 miljoen ton mielies te produseer het ons waarskynlik 4 miljoen hektaar nodig gehad. Vandag doen ons dit op 2,5 miljoen hektaar. So daai ander 1,5 miljoen hektaar word nie geïmpakteer nou deur landbou, of dit word miskien vir ander doeleindes geïmpakteer. Maar die mens kan nie argumenteer trek op die einde van die dag dat soos wat die wêreldbevolking groei en groei, so gaan daar minder en minder kreerwildtuine en so aan kan bestaan, omdat ons daai grond nodig om kos te produseer.
Ja, ek is bevrees, dit is 'n somber prentjie wat ons vanaand teken. Dalk nog in ons eie leeftyd gaan daar nie meer genoeg plek wees om te bly nie en ons gaan nie kos en water kan bekostig nie. Aan die ander kant, daar is mense wat al lankal gesê het dat ons by hierdie punt sou kom en hier sit ons nog, want die mens is 'n innoverende spesies en ek is seker die slim ouens gaan met een of ander tegnologie vorendag kom wat lewe op hierdie planeet nog langer sal kan uitrek. Of ons al verby die draaipunt is of nie, kan ek ongelukkig nie vir jou sê nie. Wat ek wel kan sê is, dit help nie dat ek en jy in sak en as sit nie. Ons moet maar net ons deeltjie doen elke dag. Kom ons volg die voorbeeld van die legendariese Jane Goodall. I think there's very little question but that there will be a catastrophe if we don't make change faster than we're doing now, which is why I'm traveling 300 days a year trying to help people understand that they can make a difference. We waste so much food. And if we paid more and valued it more and ate less and wasted less, think of the obesity around the planet. It's growing everywhere. The very strange thing here is we are the most intellectual being that's ever walked on planet Earth, and yet how come we're destroying our only home? So there seems to have been a disconnect between this very clever brain and the human heart, the seat of love and compassion. I have to believe that there is hope for the future. But as I say, there's a but. It does mean more of us have to understand that each one of us, each day, makes a difference. Life was simpler. There were fewer people just 500 years ago. Now we are 6 billion, sharing a shrinking planet with shrinking resources. So let us cherish the resources we have in each country, each island, each village, and we might still have enough for all. We might still save our planet. We just might.